Hartlik goeiemôre, mag die Here baie ryklik seën en sy wonderlike doel in die hart en lewe ook so bereik. Nou liewe vriende, die rooi jakkals of die silwerige jakkals soos hy ook bekend staan, is 'n alsvreter. Hulle eet amper enige iets. Hulle is baie bekwame jagters. Hulle kan groot prooi soos jong wildsbokke en dan ook skape plattrek wat natuurlik vir die boere 'n groot probleem is en daarom is hulle ook so gehate diere wanneer jy 'n skaapboer dan ook is. Hulle is nogal baie goeie jagters in die opsig dat hulle sal hulle prooi bekruip en bespring. Baie soos wat 'n kat dit sou doen dan ook. So in daardie opsig is hulle dan sekerlik geweldig gevaarlik dan ook. Hulle verkies oop savannas en woestyne en grasveldgebiede waar hulle dan kan jag dan ook. Hulle is taai oorlewers. Hulle kan onder baie moeilike omstandighede kan hulle oorleef en as hulle genoeg vog inkry deur hulle kos, kan hulle sonder water klaarkom. So dit is maar hoe hierdie diere dan ook is en ek dink die boere wat met hulle probleme het sal getuig dat hulle taai is en baie slim is met baie planne wat hulle dan ook maak. En soos ons dit maar sê, hulle is sommer skelm. Maar liewe vriende, ons lees in die Bybel ook van planne wat gegee is, maar dit was nie skelm planne nie, dis wonderlike plan wat gegee was. En dit was daar toe die tabernakel gebou moes word, het die Here daar in Eksodus 25 vers 40 het die Here gesê, en kyk dat jy dit maak volgens die voorbeeld daarvan wat jou op die berg getoon is. So telkens het die Here vir Moses nogal hierdie saak onder sy aandag gebring, dat hy die tabernakel met alles wat daar binne was, presies so moes maak soos die Here gesê het, dit moes wees. Daar mag nie een dingetjie uitgelaat geword het nie, want elke saak, elke deeltjie, elke materiaal het 'n geestelike konnektasie of betekenis gehad, en wat hulle dalk nie altyd op daai oomblik verstaan het nie, en daarom moes hulle dit so uitvoer soos die Here dit vir hulle gesê het, omdat die Here sekerlik van baie beter weet as wat die mens enigstens sou weet dan ook. So liewe vriende, moet ons ook weet om by God se plan algeheel in te skakel in elke opsig en dit begin nie by ons tydelike dinge nie. Dit begin absoluut by ons geestelike. As ons nie by God se geestelike plan inskakel nie, hoe wil ons sê moet die Here ons lei in ons tydelike planne? As ons dan in die vlees wil lewe, hoe sal ons volgens die gees kan optree en kan luister as ons dan nie volgens God se plan wil werk nie? Daarom is dit belangrik dat ons dit doen. Hebreërs 7 vers 25 sê, daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Hoor nou, die Here kan volkome red as jy deur hom tot God gaan. Daar's volkome verlossing, volkome vrymaking van enige sonde. Die Here kan dit werklik waar vir 'n mens kom doen. 2 Timoteus 3 vers 17 sê, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. Waarom word 'n mens volkome gered, volkome verlos? Sodat jy in goeie werke sekerlik volkome toegerus kan wees, om tot eer van die naam van die Here so te leef dan. Dan ook, liewe vriende, moet ons weet, dat die plan van die Here is absoluut volmaak, en dat die Here presies weet hoe dit moet wees. Daar is nie 'n beter verlossingsplan as die plan wat die Here Jesus daar kom stel het nie. En as die verlossingsplan van God volkome is, wat ons lewe bepaal of ons vir ewig in die hemel of vir ewig in die hel gaan wees, en ons moet op hierdie plan van God steun, dan kan ons mos sekerlik op die plan van die Here steun vir elke ander saak. Romeine 15 vers 29 sê, en ek weet dat as ek na julle kom, ek met die volle seën van die evangelie van Christus sal kom. Hoor nou, met die volle seën, nie net met 'n gedeelte van die oplossing nie, nie net so bietjie van die Here se verlossingsplan aanvaar ek nie, die volle verlossingsplan in totaliteit. Dit wat ek moet bely, bely ek, wat ek moet laat staan. Algeheel aan die Here oorgee, niks terughou nie, my lewe algeheel aan die Here toevertrou, en die volle geloof op die Here steun, dis wat die Here vir ons kom gee. En dan sê Handelinge 20 vers 27, want ek het nie nagelaat om aan julle die hele raad van God te verkondig nie. Liewe vriend, as jy 'n kind van die Here is dit die verantwoordelikheid om die hele raad van God aan mense oor te dra. Nie net die helfte is of dit waarvan ons hou nie, maar God se volkome verlossingsplan. Mag ons dit so doen, mag U dit ook so aangeneem het, kom ons bid. Ons dierbare Here, baie dankie dat U vir ons 'n volkome verlossingsplan gebring het.
En mag ons op daardie plan van U sekerlik so steun, want ons weet, Here, U weet die beste vir ons, en mag ons U ook so kan kom vertrou vir die tydelike dinge, nadat ons U kon vertrou vir die geestelike. Amen.